Mornings, mornings. Maak laat ik skrik, toch eens ek. Môre, Zelda. En as jy nog in jou pyjamas is, waar is Margie? Môre, Barbie. George. Honey. Mami, Barbie, alles is zo. Ja, het is wel bezig. Sê, vader, het gaat niet te lang vatten. Mami, Barbie zei het gaat niet lang vatten. Sê, ze moet wachten. Ik moest nog hoor. Zo, waar is Zakkie dan? Ik weet het. Hij niet gestaan bij huis geslapen. Kijk, kind. Ga nog van Maggie een hartaanval geven. En jij doet zo alles om hem op die strijd te nerven te houden. Het jou maar al Christmas shopping gedoen? Seker nogie. En Christmas is 3 dae weg. Ek het gesorg dat ek myne sommer einde November klaar maak. Oeh, dit wemel nou daar in die winkels. Maar jou ma, los ons altyd alles tot die laaste minuut. Waarmee is jy besig? Mami, ek is so jammer. Jy is jammer? Hoekom het jy dit dan gedoen? Het jy gedink ek gaan? Ek bedoel om... Ek gaan alles doen wat hy gesê het ek moet doen. Dis fyn. Moet net nie weer die voordeur ooploos nie. Enige wie weet wat kan hier inkom. En wie het gesê jy moet wat doen? George, George het gesê ek moet... Kloe gaan kry vir die pyp onder die sink. Hy doen vragtig meer hier as wat hy by sy eie huis doen. Ek het 'n pot cabbage brie op die stoof. Ek moet nou gaan. Ek kan nie die hele dag hier sit en agter jou ma se huis kykie. En nou? Ek is nog besig met die pyp onder die sink, my babie. Sy het hierdie kloe gekry en kom, laat jy oor by die huis kry. Ja, ek sal 'n ander plan maak. Jy is baie vinnig om alles vir almal te fix, maar jou eie huis lyk soos wie kom daar aan. Skyf hier so, laat ek net verbykom. Zelda, wacht.